baie lekker saamgesing aan hierdie kinderliedjie. Weet jy nie, is 'n tempel. En dan die belydenis, ek hoop dit is 'n valse belydenis gewees nie, vol van lig, vol van krag, en vol van liefde. Ons sal nie van die preek kyk, of jy opreg gesing het, is dit reg so? Want, vandag, dis wat die woord doen, hy bring ons mos in die spieël staan hiervoor. En hy het hierdie beeld in Esegiel 37, en dis eintlik al beeld ons baie keer die Bybel voorken, is van hierdie dooie bene. En dan, en ek gaan dit nie nou lees, maar dan vat die Here nou vir Esegiel so toe, en dan moet hy om het loop, baie detail. Dan sien hy maar die bene is net dood, en is droog. Ek het hier in die woestyn, ek het op staan vir julle seker kruisies gemaak van kameelbene, onthou julle dit, paar jaar terug. Dit is groot werk gewees. Johannes dink verskriklik daar. So dan het ek baie kameelbene gesien daar lê, maar alles dood, maar dan die wat ek kon gebruik het, was die wat heeltemal droog geword het. En dit het geen saak, want jy gaan nou in die bene en sny hom in stukkies en so. So hy wys dit nou vir hulle, en dan sê hy, maar dis nou Israel hierdie. En dan vra hy vir hom, dink jy dit kan lewendig word? Dan sê nee, ek weet nie, Here, dan sê hy, preek vir hulle. Want hy sê, ek gaan nou weer senings en vel en vleis vir hulle gee, dan gaan hulle lewendig word. En dan gaan die wêreld verander, sê hy. Na lewende wesens. En hy bedoel eintlik in die tyd wanneer ons hier is. En ons leef in die tyd wanneer dit nou gebeur. Ons hoef nie ou bene te wees nie, ons kan so lyk. Maar ons is nie net lewende bene nie, ons is meer as dit. En dit het Paulus vir ons kom sê, ons is die liggaamtempels, die lewende liggaamtempels van die Heilige Gees. En die vraag vandag is jy dit? Hy sê dit in 1 Korintiërs 6 vers 19. En ons het gesê, hierdie Esegiel vandag, wil ons nie net gaan kyk, ons wil vra wat sê dit vir ons vandag, en wat dit vir jou vandag wil sê as jy okay wil wees. Want ons wil almal altyd okay wees. Ons het laas gesê, mens kyk na jouself, jy kyk na ander, jy kyk na God, is ek okay, en toe het ons gesê, daar is 'n paar goed wat gemaak het ek okay is, en die een is, as ek altyd weet, God is by my, sy troon is waar hy wil by my wees, en hy is nou Immanuel, sy Gees bly in my, en die tweede een is, dat daai troon ook die middelpunt van my lewe is, waaronder alles gaan, en dan die derde en laas week het ons gesien, dat ek 'n vleishart het, waar die Gees in kan bly, en vandag gaan ons sien, jy gaan okay wees, as jy die Ruach toelaat om binne jou te werk. En die Ruach is die Hebreëse woord vir gees, wat daar was toe God alles geskep het. Okay, so ons gaan hier kyk, en die klem gaan op die einde wees, maar hoe is ons as die Ruach in my bly, en hoe kry ek dit reg? Maar ons moet begin by die dooie bene. Nou, dooie bene vandag, is nie die mense wat nie nou hier is nie, want baie keer sal mense sê, jy het vandag gepreek, maar jy het nie met my gepraat nie, die mense buite die kerk gepraat. Ek wil vandag met jou praat, want hy het met die Israeliete gepraat, wat God se volk was. So, die dooie bene vandag, is die mense wat skaam is, om te sê dat ek 'n Christen is. Wat skaam is om te sê, ek is gedoop een of ander tyd in my lewe, of dit klein of groot is, en ek is skaam om enige iets te deel met iemand. Dis ook hulle wat lam is, kan nie iets sê oor niks nie, want hulle weet nie hoe nie. As iemand jou geloof uitpraat, jou 'n bietjie aanval, dan sit jy met 'n dooie bek vol tande daar. Dis nou kras kan wees. En die ergste is, jy's lui. Lui om enigstens jou te laat oplei. Lui om te verskyn hier waar die gelowig is. Lui om nie iets van lig, liefde en krag, daar's niks daarvan in jou. Dan is jy eintlik maar soos 'n dooie been, moet jy weet. En miskien moet ons net die mense in die huis vra die dominee wat jou ken, wat sê hy, waar is jy? En die rede daarvoor is presies die Israeliete se probleem, hulle self was op die troon gewees. Ek doen wat ek wil, wanneer ek wil, hoe ek wil. En vir wie ek wil. Ek, en ons doen dit soos ons wil. Terwyl die oplossing is, want Esegiel was anders, op sy troon het God gesit. Hy het hom lief gehad. Hy wou in die tempel gaan werk het. So, vandag, soos jy die skoen moet aantrek, moet jy jou been kies vandag. Terwyl ons altyd so wensbeentjie gehad, en dan kan jy nou wens, met die hoender se beentjie, jy het die langste enetjie getrek het jy dit ook gedoen. Jy moet vandag jou been trek, en hoop, dat
en ek hoop dit 'n wensbeentjie om te sê ek wil beter wees. So ek wil hê iemand bietjie hier kyk. En vandag sommer hier waar ons sit, voor ons nou verder gaan vir jouself vra, maar jy weet wat van die is op toepassing van my. So ek gaan myne doen. So ek dink ek probeer hard dat Christus op my troon sit. Ek voel partykeer die troon terugvat, maar ek verstaan half dat my huis en my kar en my vrou en my kinders en alles wat ek het is eintlik deel van sy koninkryk. Ek verstaan iets daarvan. In die koninkryk waar ek hier leef, soos die tuin van Eden wees en eendag as ek oorstap sal ek ook daarin stap. Dis hoekom ek dit doen nie. Dis die vreugde om saam met God. So ek dink ek probeer dit doen. Ek is nie skaam om my geloof te deel en ek soek nie lam nie. Dis hoekom ek net te veel ander gaan leer om dit ook te doen. Want mens moet kan praat, dis deel van ons opdrag en ons vreugde. Maar ek dink ek is lui. En ek is nogal hartseer daaroor dat ek lui is. Ek lees nie my Bybel soos genoeg ek kan nie. Ek doen wat ek moet, want ek moet elke week hier preek, verstaan jy. Maar is my nogal werk om die Bybel te lees. Ek bid ook te min, ook vir almal van julle. As ek my met ander ouens vergelyk, ek kan baie meer doen. Ek woon ook nie al die kursusse by wat hulle aanbied oor die wêreld nie. Ek is dink aan aandag afleibaar. Baie verklaringe, maar geen verskonings nie. En die probleem is dat dit halveer my passie en my krag. Ek bely nou voor julle. Soos julle dink ek is dalk nie bad nie, ek kan dubbel so goed wees. So ek wil hê jy moet 'n bietjie dink, jy weet. Watter van hierdie bene is op, en wees nou eerlik met jouself, ek was eerlik met julle gewees. Want die gevaar van die ding is, as ons almal, as julle almal so lui soos ek is, dan gaan gebeur met in die gemeente, en die gemeente, en baie ander gemeentes, wat gebeur in die Midde-Ooste. So, toe Jesus hier was daar 'n klomp gemeentes, maar hy het vir 7 briewe geskrywe, wat op pertinente plek in vandag Turkye gesit, die 7 gemeentes. En daar was mense, Johannes en Maria was in die gemeente in Efese byvoorbeeld. En hy het vir hulle in Openbaring elkeen 'n brief geskrywe, wat gesê het wat hulle goed doen. As een gemeente wat flying colours gedoen het, dis was Philadelphia, die broers het mekaar lief gehad, dis wat Philo beteken, en Delphi is boetie en liefde. En hy het sê, julle is soos die pilare van die koninkryk, daar staan nou nog daai 2 pilare daar in Philadelphia. Die ander het hy mee gepraat en gesê wat hulle tekortkominge is. Laodicea het hy gesê, julle is nog koud, nog warm en so. Ek was daar is nie meer gemeentes daar nie, hulle is weg. Want hulle het skaam, lui en lam geraak. En hulle is uitgewis. En Jesus het eintlik baie mooi vir die gemeente in Efese gesê, julle probleem is, julle het my nie meer lief soos in die begin nie. Hy sê, jy moet teruggaan na julle eerste liefde toe. Dit is wat oral kan gebeur. Hulle het hulle passie verloor, en die rede was, hulle was self nou op hulle eie troon, en nie Christus was op die troon gewees nie. Ek bedoel, hier goed is nie rocket science, dit staan in die Bybel. Wat ook net opgebeur, as ek die skaal 'n bietjie kyk, hoe skuif het in daai grafiekie daar na Italië toe, daar is 'n dorpie met naam gewees van Rome, en daar het gemeentes die kerk gaan vestig, nie is Paulus nie, gemeentelede, het gevlug soontoe. En daai gemeente is vandag nog daar. Trouwens, daai kerkie in Rome het gegroei tot 'n kerk wat vandag 1,4 biljoen lidmate het, hulle is die Vatikaan, die Rooms-Katolieke kerk, reg oor die wêreld. Verstaan, is die vers van mekaar, vriend. Wat was hulle geheim gewees? Want Paulus het 'n brief geskryf van hulle in die Romeinebrief. En daarin verduidelik hy vir hulle, as julle suksesvol behaal, dan moet julle jou ou bene los. En hy sê baie mooier by Romeine 7, die goeie wat ek wil doen, die doen ek nie, en dan doen ek die slegte ding, en dan is ek lui, en lam, en skaam. Hy sê, maar daar is een ding wat my anders maak. Hy sê, want ek sê ellendige mense, as ek so is, sê hy daar. Hy sê, daai ding, is as ek my noes, my denke oorgee aan die Heilige Gees. Hy sê, dan sê ek anderste. En dan sê in Romeine 12, dan kan ek die wet van die liefde nakom, want 'n lang lys van goed wat hy daar skryf. Ek dink, Lucia, jy het nou gelees as jou gedeelte, wat pragtig is, want jy verstaan het, wat gaan nie die liefde nie, het gaan nou die dryf daar agter,
wat jou aandryf. En dan sê Paulus in Romeine 8 vers 4, die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees, en dit gee lewe. As jy die dinge van die vlees, dit gee die dood, dit lei op tot die dood van gemeentes en van mense self. En wat is die lewe wat dit vir jou gee? Die vrug wat hy gee, sê in Galasiërs 5 vers 22, dit is liefde, vrede, vreugde, geduld, nederigheid, goedhartig, selfbesig, getrouheid. Dit is lewe en dit is lig. Dit is wat Jesus gebring het. En jy kan dit net hê as jy die Gees in jou het. Want daai liefde is wat jy by God kry, die agape liefde. Die vrede is die vrede wat alle verstand te bowe gaan, dit kry jy by hom. Die vreugde is die hemelse vreugde om te weet jy behoort aan iets meer as net hier. Daai geduld is wat jy met God sien, hy met die volk gehad het en met jou het. Dis goddelike geduld, dis nie menslike geduld nie. Daai nederigheid is soos om Jesus 'n mens te geword het. Daai goedhartigheid is die barmhartige Samaritaan. En die selfbeheersing is dit wat Jesus gehad het toe hy aan die kruis gehang het en gesê het, vergewe hulle. En getrouheid is soos om Jesus getrou te wees in die goed wat hy glo. Dit is lig, dit is lewe. Dis die goed wat in huwelike, gesinne, in lande, volke en nasies waarde gee. Dis goed wat 'n gemeente laat bestaan. En dan sê Esegiel hoe dit gaan wees as dit so is. Hy sê die tuin van Eden sal weer sigbaar word op aarde. Ek gaan dit net lees. En dis wat Jesus kom doen het. Hy die koninkryk van die hemel het hy kom vestig, Matteus 4 vers 17. En wat dan gebeur is mense soos hierdie seentjie gee die brood en die visies sodat die koninkryk kan kom. Hulle gee van hulle self. Maar dit sal net gebeur as ons begin om lewende liggame van die tempel te wees. Dat die lei, lam en skaamding weggaan. Nou kom ek sê vir julle, as ons na die kerk kyk, dat 30% van lidmate in die wêreld woon eredienste by. En jy weet, dit is interessant, die eredienst ding, ek het nou vir kinders verduidelik, het gaan nie oor die eredienst, het gaan oor dat jy help om jou in die lig te kry, soos 'n prisma. En hier aanbid ons, lees ons die Bybel en sovoort, jy het ook persoonlik, dis koöperatiewe liturgie, maar jy het ook persoonlike Bybel lees, vas, bid, mediteer, en dan het jy ook die uitreik goed, wat sending, evangelisasie, ensovoorts is. En daai goed help jou net om daar te wees. So, as mense nooit gereeld kerk toe kom, is jy net baie min in die lig. As jy nooit min Bybel lees, is jy baie min in die lig. En dan word jy skaam, en dan word jy lui, en dan word jy lam. En dit is wat ons vandag gaan kyk. Nou kom ons lees. Dit is 'n mooi stuk hierdie, en dit is baie detail. Esegiel 37 vers 1, die mag van die Here het my in besit geneem, en my deur die Gees van die Here uitgebring, en neergesit binne 'n laagte. En die laagte was vol bene. En die Here het my om die bene laat loop, en ek het gesien, daar was baie bene in die laagte, en dit was baie droog geweest. Baie droog. Ek weet nie wie van julle het al so gekopbene gesien het. Nou, ons is eendag daar in Namibië op 'n reis geweest. En daar is 'n dorpie, wat hulle op 'n stadium nou goud te goed uitgehaal het. En toe gaan hulle maar krot. Toe vlieg hulle net die leiers uit, met 'n vliegtuig. Al die ander mense, daar gelos. En hulle kopbene lê daar, hulle bene, ek het dit gesien, hulle lê daar. Dit is scary om aan 'n kopbeen te vat. Daar in die woestyn. En toe vra hy vir my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? En ek het geantwoord, nee, ek, obviously nie. Nee, ek weet nie, net jy weet, Here my God. En hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, droë bene. So sê die Here, my God vir hierdie bene. Ek gaan Ruach, die Gees, in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek wil dis nie moontlik eintlik nie. Maar hy sê, en ek sal vir julle seënings en vleis aansit en julle oortrek met die vel, en dan sal ek my Ruach in julle blaas. Nou, dis interessant, wat 'n beeld roep hierdie op? Waar was die Ruach gewees? Voor. In die skepping. Maar weet julle wat is interessant? Die Ruach, ons lees in die tweede vers, het gesweef oor die aarde wat nog woes en leeg was. Maar toe God die mense geskep het, die Gees was daar, Christus was ook daar, het hy nie die Ruach in hulle geblaas nie. Hy het vir hulle, die Hebreëse woord is Achim, hy het asem in hulle geblaas. Dus hoekom as die Jode drink, dan sê hulle Achim, wat beteken, of Lagaim,
op die lewe. Wat anders sê skor, ons sê gesondheid, dis wat hulle sê, om dit te dink. Maar hier sê God, ek sal my gees nou in julle gaan blaas. Dis wat julle lewe gaan gee. Want daai algiem het nie vir Adam en Eva lank gevat om teen God te draai nie. En dan sê hy, in Esegiel 36, en as hierdie mense nou weer begin leef in Israel en oor die wêreld, dan sal die ander mense sê, die land was verlate, maar nou lyk hy weer soos die tuin van Eden. So, hy wil hê hulle moet teruggaan en dit gaan verstaan. En wat ek net nou gesê het, hy het vir hulle algiem gegee, maar hy sê, nou gaan ek my gees gee vir hulle. En hulle het geweet, wat gebeur wanneer die gees op jou kom. Ons lees in die Bybel, toe die gees op Simson, die Ruach op hom gekom het, hoe sterk hy was. Selfs met Gideon, al die rigters, maar van tyd tot tyd het hy op mense gekom, hy het ook op Saul gewees, hy het hom ook verlaat, want jy kan die gees wegdruk, hy het ook op Dawid gekom. En so lees ons ook, toe daar gepraat het van Johannes wat sou kom, toe staan daar in Lukas 1 vers 15, en hy sal vol van die Heilige Gees wees, en hy was. En dan, as Maria die boodskap kry, Kerstyd, dan sê die engel vir haar, wat sy sê, hoe gaan ek nou swanger word, sonder om by my man te slaap? Dan sê die Heilige Gees sal jou kom, en hy sal lewe in jou wek. En dit het ons nou gebeur, toe word sy swanger. En dan gaan sy na Tannie Liesbeth toe. Tannie wat ook stok oud was, en toe Liesbeth haar sien, en sê Maria, toe beweeg Johannes in haar maag, en sy sê, en sy is vervul met die Heilige Gees, en toe wat doen sy? Sy sing 'n loflied, geseënd is jy onder die vroue. So die Gees het op bepaalde mense gekom, en toe Jesus gedoop is, wat gebeur? Die Heilige Gees daal op hom neer, in die vorm van 'n duif, en dan die stem van God, dit is my seun, en wie ek welbehaag, julle moet na hom luister. En Jesus van Nicodemus gesê een aand, wat hom kom sê, wie is jy, wat maak jy? Dan sê hy, as 'n mens nie uit water en gees nie gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God ingaan nie. En daai nuutgebore proses is dat jy die gees toelaat om op jou gedagtes te kom bly, in jou hart te kom bly, en jou te verander. En die duidelikste was, toe hy weggaan, toe word die Heilige Gees uitgestort op Pinksterdag. En onthou, hy's daai dag, is 'n historiese gebeurtenis op al sy mense kinders uitgestort. So die Heilige Gees is in jou. Al laat jy hom nie toe, soos 'n fontein wat jy oopmaak en die krane loop nie, hy's daar. Net soos Christus gekom het hy weggegaan, maar sy Gees is by ons. En ons lees dit baie mooi in Handelinge 2. En wat gebeur met hierdie Petrus wat stokbang was en vir 'n diens by sig gesê het, jy weet, ek weet nie wie sy nie, hy het eintlik gevloek en gesê, ja, hy staan op. En vol van die Heilige Gees, in Handelinge 4 vers 8, het hy sy eerste preek afgesteek en vertel wie Jesus was. Geen vrees nie. Hy is 'n tempel van die Heilige Gees, vol van lig, vol van krag, vol van liefde. En dan sê Jesus voor hy weggaan, ek sal my Heilige Gees gee, en hy sê hulle wat doen, herinner aan wat ek gesê het, en dis presies wat hy daar doen. Die Gees sê vir hom wat hy moet sê. Iets wat ek al baie beleef het, wanneer ek moet praat met mense, dan sê ek vir die Heilige Gees, sê niets vir wat ek moet sê, en dan praat mens. En dan, die groot man van die Heilige Gees, is Paulus gewees. Paulus wat 'n Fariseer was, maar ook 'n Romeinse burger gewees, Jesus persoonlik ontmoet hy hom as die opgestane Jesus. Ons het Jesus weer gesien in Johannes. Hy verskyn nou weer ook veral onder moslems, omdat hulle so glo en droom, maar hy verskyn aan hom. En dan stuur hy Ananias na hom toe, en hy sê van Ananias, jy moet gaan na hom toe, hy het seker skille op sy oog gehad, en hy kom by hom, hy sê, ek het gekom sodat jy weer kan sien, en met die Heilige Gees vervul kan word. En ons lees nie in die Bybel van dat hy omgeval het, of opgespring het, en ons lees, hoe hy deur die Gees alles begin kyk het, hy sê op 'n stadium, hy is weggeruk na die 7de hemel toe. En dis Paulus wat vir ons kom verduidelik hoe werk die Heilige Gees, en hy sê, hier's die ding wat met my gebeur. Hy sê, die goeie wat ek wou, die het ek nie. En ek het alles verstaan, sê hy, van ek het saam met Jesus gesterf, ek het saam met hom opgestaan, en steeds doen ek verkeerde goed. Hy sê, tot ek toegelaat het, dat die Heilige Gees my denke kon beheer, my noes. En dit beteken dat ek elke dag myself moet oorgee, ek moet van die troon afklim en sê, u moet onthou om op my troon te sit.
Want jy staan in die oggend vars op, maar dit is iets wat daagliks moet gebeur. Dat jy moet oorgee aan die Heilige Gees, sê hy. Hy sê dit nie. Kan lees Romeine 7 vers 23. Nou, wil ek net sê, mense sit hier, want kyk, ek preek vandag vir mense, wat ek ook nog niks verstaan het net, ek wens iemand wat my verduidelik van die Heilige Gees. Want dit is vreemd, en ek gaan net vir nog sê, hoekom sukkel ons daarmee. Nou lekker net oor die liedjie gesing, maar ek is nie so seker, dat jy weet wat die bel hang nie, jy het die klok gehoor lei, maar jy weet nie wat die bel hang nie. Dat ek sukkel ook nog steeds om die bel te kry. Maar kyk, die hele ding dat jy jouself oorgee aan iemand anders, is nie vreemd nie. Ken julle die woorde romance en bromance? En vroumance? So, romance het ek beleef toe Susanna in my lewe gekom het. Toe het sy my, hulle het gesê ek het muisneste gehad, maar ek het haar heeltyd gesien. Ons het tot heel na gesels, ek gaan in klas toe, dan slaap ek in die klas, verstaan. Dis wat ek wou net by haar wees. En dan sê ek, kan ek hemp, want ek sê nee, dan trek ek hom dadelik uit. Ek doen net wat sy vir my sê. Ek wil nou gister na die vrouedag toe gaan, dus sy dink jy is nodig, ek gaan nie. Toe gaan ek. Sy sê, dit is 'n vroueding, bly, jy genoeg gehad nou eers van. Ek doen net wat sy sê, ek wil sy beheer my denke. En as sy sê, sy is lief vir my, nog glo ek haar, verstaan nie, of ek is oulik, ek glo vir haar. En ons moet so toe gaan ek saam, ek sê, en ek lus om party van die goed, maar ek doen dit. Hoekom? Want ek het al toegelaat in my lewe. Maar dis nie net sy nie, toe klein as ek 'n maatjie gekry, en ons het toe van balle gehou, en 'n bietjie bal geskop, dis 'n bromance. Ek bedoel, en toe ons nog groot word, toe koop ons fietsen. Nou die dag sien ek hier, ry twee manne, lyk my soos Afrikaners daar, met twee sulke fietsen. Die fietsen lyk dieselfde, en hulle dieselfde hempies aan. Ek dink, hoe is dit moontlik? Daai ding wou ek nie eens met haar gedoen het, ons dieselfde aan. Ek verstaan dat mense, maar ek voel nie, dit is bietjie te ver. Maar hier kom die twee manne aangery met dieselfde hempies. Nou, die spring ook het allemaal dieselfde hempies, so ons is maar, verstaan, dis bromance. En vrouens dieselfde, hulle gaan dieselfde goed toe, dieselfde haarkapper, dis vroumens daai. Jy laat toe dat die ander vrou beïnvloed. So is nie so vreemd, dis soos Paulus sê. Maar traai 'n bietjie vir God, man, laat hy bietjie ook bietjie invloed op jou lewe hê. Maar dit gaan vir jou lewe gee. Hoekom vertrou ek hierdie vriende, want ek hou van die goed wat hulle doen, dit klink vir my lekker. Hy sê, kom probeer bietjie hierdie ding. Laat jou noes, jou denke beheer word deur die Heilige Gees. Doen dit. Waag dit. Vra vir hom in elke situasie, wat is die regte ding hier? Vra vir hom, hoe is die manier om my kinders te hanteer? Vra vir hom, hoe kan hy die werk lekkerder maak as die vir jou lekker is nie? Vra vir hom, wat is my doel in die koninkryk? Maar weet julle hoekom sukkel ons so met hierdie ding oor die Heilige Gees, en dit maak ons skaam, lui en lam? Is waar ons vandaan kom, en ek wil dit graag vir jou verduidelik. So, kyk, in die kerk wat ek groot geword, my pa was die dominee gewees, ek wens ek sal eendag nog gaan praat, so kon hy weer sien. En hy het altyd so gebid, Here God, en daar is niks fout daarmee, dit is in Hebreëus Yahweh Elohim. En so nou en dan sal hy van die Vader gepraat het. En dan het ons onze Vader gesing, is vir my so mooi gewees. En hy sê, vertel het wat Jesus gedoen het, in Pinkstertyd, dan het hy ooms in die kerk opgestaan, so lang gebid, het was verskriklik erg gewees, verstaan jy? Maar dis dit gewees. So ons kom uit die kerk uit, wat van God gepraat het. En nie, dis eintlik half Oud Testamenties, nee. Maar wat het Jesus kom doen? Hy het ons kom voorstel om sê, hierdie God wat ons aanbid is die skep, is die Vader. Noem hom Vader. So met julle bid. En wat het hy gedoen? Hy sorg vir ons, hy is die groen deel van God. Hy sê, en ek is Jesus, en wat kom ek doen? Ek kom vir julle verlossing bring, namens die Vader. En dan as ek weggaan, sal ek my Heilige Gees vir julle gee. Om alles wat ek geleer het, julle dit kan onthou. En hy sal die trooster wees, wat julle gaan troos. Hy gaan julle leidsman wees. Hy gaan nie eens wat julle krag gee. Hy gaan ons in julle wees, sê hy. En ieweste, kom ek sê vir julle, leef ons protestante. Weet jy wat is 'n protestant? Hier vra as jy is 'n Rooms-Katoliek of is jy 'n protestant. 'n Protestant is iemand wat geprotesteer het teen die geloof van die Rooms-Katolieke.
Wat in die 15-17s was hulle van die waar, jy het die priester betaal en dan het jy sondes vergewe en dan het jy goed aangegaan. En toe het 'n man met naam Luther gesê, nee, hier is nie reg, hy het geprotesteer. En toe Calvin gekom, en so het die protestantse wêreld, wat die res van die Christene is, het die wêreld ingeneem. So Rooms-Katholieke het nou ook nie, so moenie dink hulle is die duiwel nie, maar hulle was toe nogal naby daaraan. So ons gereformeerdes en hervormers lê daar, ons is Vader en Jesus mense. En dit is great, maar wat toe gebeur het, die charismate wat natuurlik eintlik ontstaan het, toe die geloof in Amerika gekom het, en die 9's daar was, en hulle Christus aanvaar want hy is 'n verlosser, het hulle begin, weet, met die gesê, jy kan in trance goed gaan, en regtig die Negro spirituals sing tot hulle baie opgewonde was, en toe word hulle die charismate genoem, en charisma is die Griekse woord vir geskenk, en dan sê hulle hierdie geskenk van God gevat. Maar toe val van hulle om, en die slain in die spirit en goed wat nie Bybels is, net toe skrik ons so groot. Ons sê, hou julle die Heilige Gees, ons met die Jesus die Vader aangaan. Ja, dit is so. En hulle het ook die claim gekry wat die Heilige Gees is. Jy weet, nou die dag, bestaan die mense ons so geval en gelag. Jy weet, julle het geken het nie. Nou praat 'n vrou daar in Suid-Afrika, onthou ek, bel 'n ou in. En toe, nou het sy omgeval, nou sê hy is nou, ek dink hy is 'n Anglikaanse priester gewees. Nou sê, hierdie ding kom nie van die Here af, en hy gaan kerke in die middel skeer. So, nou is daar 'n vrou, nou sy dit beleef, en vra sy vir die priester, het jy dit al beleef? Hy sê, nee, ek het dit nie beleef, ek glo nie daar nie. Sy sê, nee, maar hoe weet jy dan nou, dis verkeerd? Want het is so lekker om daar te lê en lag. Dit is so van drank uit te paas. Toe sê hy, nee, ek dink nie ons moet vra vir wie is dit lekker nie. Ek moet vir alle, jy weet, as dit so is, kan ons nou, soos diere ook met almal gaan seks hê, want dit is ook lekker, maar as dit reg, verstaan jy, dit is wat hy vir sê. Nee, ons wil na die woord toe gaan, wat sê die woord? Wel, seks net met jou huweliksmaat, is dit lekker, is dit goed, maar dit wat reg en verkeerd is en wys is. So wat sê die Bybel oor hierdie lag? Nergens as die Heilige Gees iemand besit geneem het hy omgeval en gelag nie. Inteendeel, dat hulle sonde besef waar die koninkryk gaan, die gawes gekry, die liefde gekry en 'n gemeenskap gebou. Dis nie vir lekker voel en opstyg en omval nie, dis nie waar dit gaan nie. Dis Jesus se Gees, het hy ooit lekker gelag as hy ongeval het? Nee. En toe hy gedoop is, het die Gees tot hom gekom, nie glad nie. Dit het hom net meer God gemaak. Dis wat ons moet doen. So ons moet vir onsself sê, ons kan nie die Gees los daar nie. Ons moet dit 'n regstelling maak. Nou, as ons verder daarna kyk, sê Paulus in 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 6, as jy kyk na wat gebeur met mense wat saam met drie eenheid werk, dan kry hulle by die Vader wysheid. As hulle saam met Jesus werk, sien hulle sy commitment, verbintenis. En as hulle saam met die Heilige Gees werk, kry hulle krag. Krag. En sien, dit is wat die protestante nie kwaai sukkel mee, is die krag. Want die krag kan jy nie self monster nie. Jesus het gesê in Handelinge 1 vers 8, wanneer die Gees op julle kom, sal julle die dynamos ontvang. 'n Dynamo, dis die woord vir krag. Waar gaan jy dit kry? By die Heilige Gees. Hy sal vir julle passie gee. Hy sal vir julle sy liefde gee. Hy sal vir julle sy vrede gee. En dis daai goed wat jy moet beleef en gaan uit. Godsdienst is nie 'n ding wat op jou eie beoefen nie. Dis wat jy is. Jy's in 'n verhouding met God en hy gee dit vir jou. En dis ons probleem. Ons settle net vir wysheid en vir commitment. Maar is die krag in ons getuienis nie. Nou ons wil nie eens eintlik getuienis lewe nie. So, die pad na groei toe, vir ons lê nie noodwendig om meer Bybel te lees noodwendig en weet meer probeer wysheid te hê nie. Jou groei lê dat jy die Heilige Gees se lewe 'n kans gee. En kom ek wys vir julle nog iets. Ek gaan volgende deel van die jaar gaan ek hierdie goed met julle almal probeer doen. Want die ideaal is nie om nou weer net blou te wees nie, maar om in die middel te wees. En ek leer dit vir my Rabboni klas, is dat jy die Vader sal sien en met hom sal praat. Dit is hoe 3 tente kamp gedoen het. En dat jy met hom 'n verhouding het,
en met Jesus 'n verhouding het, en met hulle afsonderlik kan praat, en met die Heilige Gees kan praat, en nie dan weghardloop hê. Jy moet meer nog die Heilige Gees toelaat in jou lewe. Ek wil inbestudeer dit. So volgende jaar, of ons begin in September, gaan dit wees oor die 3 vreugdes van pelgrim, kruispad pelgrim wees. En die eerste een is, jy ken die kruisdraer. Maar jy ken ook die kruisdraer se Vader. En jy ken die Gees van die kruisdraer. So ons gaan moeite doen, volgende termyn dan, om eintlik dit te verstaan. Hoekom? Sodat 'n ou meer krag kan hê, en vreugde wat daar uitkom. En kyk 'n bietjie, as ons hierna kyk, hierdie is die spiritualiteitstipe. Spiritus is die Griekse woord vir gees. Hoe mens met gees kan, met God as gees interact. So dis dus om radiostasies luister. Wie luister van julle Dubai Eye? Steek jou hand op wat ek sê. Okay, haat. 2. Wie is op radio sonder mense nog? Want jy kan dit ook inskakel. Daar is 1, ja, verstaan jy? So, kyk, luister nie meer radio, ek het TV-stasies, maar jy het 'n voorkeurs TV-stasies. Ek sal nog op partykeer na, hier's 'n klassieke radiostasie ook, wie luister daarna? Ja, hy is ook baie nice om na te luister. So wanneer mens met God werk, dan gaan hierdie vir jou wys, daar's 'n vraelys wat ons invul, dan wys hy vir jou of jy meer groen, rooi of blou is. Okay, so ek persoonlik, is baie sensories, so ek hou van prente en die bome sien ek vir God, en obviously hou ek van die Bybel en so, en maar die sakrament hou ek ook van, en so, hy gooi al 9 uit, verstaan jy, want jy het alles van hulle in jou, maar jy sal sien, 10-1, dat van daai blou goed, maniere om met God te werk, sakramenteel, om God te beleef in die sakramente, of bietjie misties, bietjie te sit en dink, wat hy vir jou sê, en stil te word by hom, min. Enthousiasme, weet omtrent as hy sy hand opsteek, en die hand afval, jy hoef nie hand op te steek, maar jy kan dit opsteek. Maar het gaan eintlik om met uit die hart uit te sing, en nie net te sing nie, maar te kom, en die Here te loof, en opgewonde te wees, en voel die Gees beweeg hier in jou. Vir op en af te spring, dis nie die ding nie, jy moet met jou mind en jou hart sing, en dan ook, asketies beteken dat jy bid, baie bid. So, wat ons moet leer doen, verstaan jy, die Gees toelaat in jou, maar dan moet jy leer om meer enthousiasties te wees. Jy moet leer om die sakramente te sien en betekenisvol mee te doen. Mens moet gaan sit en hoor wat die Here vir jou sê, dit wat ons in die 3 tente kamp gedoen het. Nie net 'n lys uitstuur. En dan skep jy 'n atmosfeer waar die Gees met jou kom begin werk en vir jou sê, maak so. En dan begin jy ook die woord lees. Verstaan jy, dan sien jy God in sy volle glorie. En onthou, ons het God in ons. Ons is nie God nie. Maar in elke druppel seewater is die hele see se DNA is in daai wit water. Anders as vars water. So daar's 'n druppel van God se godheid in jou. En dit het nie net te doen met die Vader en Seun, het ook te doen met die Heilige Gees. Verstaan jy? En as jy in die hele see van God se goedheid wil sing, dan moet 'n ou hierdie ook kry. En jy sal moet op 'n stadium by jouself kom om te sê, ek wil konstant die Heilige Gees oorgee in my lewe. Ek wil dit konstant in elke oggend, tot dit van nature is. Kyk, ekskuus, ek wil nog iets sê. Sien jy daai ou wat daar sit, op daai bank. Hy sit in TV's kyk. Nou mense scroll op ons partykeer, hoeveel kanaal was daar? 1500. Jy so kan scroll, wat maak ons met selfoon so. Maar hoe vang daai TV daai klomp kanale op? Die geheim is daar boop is 'n ding wat hulle noem 'n decoder. Nou voel ons nog decoder gehad het ek net gehoor dat daar soveel, jy kan rugby kyk en oorsee se goed kyk. As 'n kind kon ek nie geglo wat moontlik is, jy verstaan jy. Want in ons huis is ook 'n TV, maar hy vang niks op hy het so gemaak heeltyd. Ek ken jy daai tyd, dit het swart en wit gewees. Dit is armoedig gewees, man. So, as daai decoder nie werk nie, dan is daar niks. En die Heilige Gees is daai decoder.
wat ons vir ons gegee is. As jy daai decoder aansit, dan hoor jy die syne kom, en God praat, en jy hoor sy stem, as jy bang is, wat ek net nou gelees, of jy voel af, dan sê hy, jy is myne, ek heb jou naam geroep. Moenie bang wees nie, al gaan jy die dag van doodskade weet, dan kom die syne deur na jou toe. Maar jy dan moet daai ding aanskakel. Want as jy daai decoder in die huis het, en jy skakel nie aan nie, dan help hy niks nie. En ons is so met die Heilige Gees, die doop, sê ons nou nog klein kind gedoop, die Heilige Gees het jy gekry. Maar as jou ouers wat jou moet help om daai decoder aan te sit, en waar sien hulle, hoe werk die decoder by hulle ouers? Wat doen, wat met die Gees vervul is? Maar die Gees het wat in hulle denke en hulle hart sit, as jy dit nie sien nie, hoekom gaan jy nou die decoder wil aansit, hoe weet jy van die decoder? So terwille van jou kinders, terwille van jouself, jou kleinkinders, moet ons hierdie ding doen. Nou daar was 'n oggendprogram gewees, klim jou water uithaal. En die ou het 'n doodgewone program gehad met werkers. Dat hy so kort ding, ek het nogal daarvan gehou na te kyk. Ek dink die ou was 'n tipe van 'n Portugees of dan Suid-Afrika. In Engels gewees, dat hy nou 'n kort verse sê en ietsie gesê. En dan het hy 'n glas gevat en dan drink hy water. En ek het nie begin nie verstaan wat maak die man nie. Ek bedoel, jy weet, hy nie koffie nie, wat gaan aan met hom, is in die oggend. En toe hoor ek later, dat dit is die symbool, wat hy sy mense leer. Dat na hy die woord gehoor het, dan vat jy 'n sluk water, want die water, het Jesus gesê, is die symbool van die Heilige Gees, wat lewe sal gee en opborrel in jou. En dan drink hulle die water. Maar het jy al ooit vir die Heilige Gees gesê, kom beheer my denke? En elke oggend gesê, kom in my, beheer my denke. Ek wil hê, dat ons in die water sal vat nou, en ons sal drink, as 'n symbool dat jy die Heilige Gees gesluk het. Maar dan moet jy toelaat dat hy ook in jou denke ingaan. En die decoder aangeskakel word om te hoor wat God vir jou sê, hoe lief vir jou het, wat hy vir jou gedoen het, wat ons doen al die goed in die kerk, maar dat jy het ook self sê, aan u kom al die lof toe, Jesus, want u het my 'n koning en 'n priester in die koninkryk gemaak. En u het vir my die taak gegee om vir ander mense te vertel, wat hulle nie weet nie. En mense van Tesay, dis sulke broers, wat Brouwmans het, so hulle sit, so 100 van hulle, daar in Frankryk, dan op hulle knieë, en dan sing hulle hierdie lied, en ek wil hê ons moet dit saam, dit is 'n gebed.